Jy is die aarde in op dalende toue, 'n mank engel in die newel van die seringblomvuur verlore. Jy is weg. Saggies gevou soos linne 'n kas in, soos as die grond in, soos 'n maagd as offerande in die gieting van die smeltende klok. Jou broer het vroegdag die pad geskraap. Sy hart het bloed gemors op die langmoue van sy beste hemp. 'n Jongmens se begrafnis is mos altyd groot, soos pa vertel het, onthou jy nog? Daar was verslete armskelke, gestuiselde tafeldoeke, kalkwater vir bedroefdes uit die skoon vergaarbak getap, versuipte vlermuise uitgevis, hulle wat op Wolwefontein die skemering verbuig. Waarhede is gepraat oor die kanteling van jou glimlach in die skadieboom van kennis. Ek het vergryste kroonblare van jou graf gevee, met 'n kussing in die sand gelê, onder ouma se blote gifkombers, ek wou daar slaap. Die meisie in jou brief het my hand vasgehou, vingers as snare oor 'n vioolkam, vir die sneeuwlied van swane, soos jy liefde verprent het op los papiere, in die boedeloorgawe van jou selfmoord. Sy het regte Engels gepraat, nes Eileen van Aandson destyds, met jou seelversameling as minnebrief. Onthou jy nog? Toe prevelende reën as slotgebed uit die verwarde seisoen. Ek moes weg sonder bewys of kleinlode, die dalende natnag in. Grond versap, ons mag nie. Na 'n jaar het 'n man uit Kroonstad 'n blok graniet gebring. Op die aangewese dag is die gras gesny. Hekskanier het olie gekry, die gangoorloos het ophou slaan. Baba baie sonrigting, Christian sluit sy kamer deur. Ouma sit by 'n venster in 'n ouer huis langs die see. Sy sê sy gaan môre rivier op, daar's glo min plek op die boot. Naast dit in verwaaide skiereiland, agter torings witter as vars kruit, is 'n heks met 'n siele-inventaris. 'n man met 'n kap buitel het my oopgevlek, gelem soos 'n lewendige vis. Die heks het my gestreel en gefluister, laat hom nou gaan. Ek het jou in die verkeerde plekke gesoek. Hier is 'n padkaart. Volg die laatmiddag watervoëls oor Skoemansdrif. Soms is daar blomkranse tussen kragpale. As jy nou sou kom, verblyk 'n mooi pers onkruid pad langs in eil grond en klokkiesang versulde die populier moeras. Verby Vredefort mantel 'n perskeboot die draai in die pad en sagte bedrieglike doringkies bewaar die druksvrye. Dis kan maakvoel sy eikelanding, tussen grashalms van verpande veld is 'n esel, 'n trekkerpalm, 'n skuur vol implemente wat stadig sterf, 'n grou soutpan met van linke krag as lafenis, sanglyne wat fitloos lê tussen pale sonder wind. Teen skemer sal die aansterre gedienstige neefie naar omvang trek, as baken vuur vir jou. Draai links op pas in die pad, afgeskuis teen die reën. Die rooi oogduif sal spoor sny, met asbevlekte pootjies deur die komende brandvolk. Jy sal sien, staan die boue baksteenhuis, daar's poue in sy hoenderrok en 'n kode 10 op sy rybewys. Hy het trots by die agterdeur gekom om vir pa te wys, ek roep jou. Boomkode reën psalms op die verloopte grasperk neer. Nagte klop teen die mure van nawete. Ma dra rond van sy met netjies en nate in die oorstroomde gange van my wederkerende droom. Nylgroen kombuiskaste staan volgepak met jou gunsteling lekkers. Verf dop af en bloei vloer toe en dan teen die mure op. En deurdrink die vouwe van ma se denkbeeldige rok. Daar staan sy, die hakkelpas van die lewende dood. So mooi met haar smal middel. Spinnerakke haal diep asem. Stofdans 'n stadige dans in die afwesigheid van verswaring. Kado wag goed in hand by die kraal. Hy tree oor die verkoopte vee, net Shoppie en Willem en Petrus. Hulle het almal gesterf met pensioen in sig. Nou wil pa niemand meer laat gaan nie om te dink, hulle hele lewens van die bekeer is gewerk en dit ook onteien. Sy gesig verdonker en sê, ag wat. Oestye kom en gaan. 'n skepper plant rooi appeliefie en klapperbos in die uitspansel se nagtuin.
wat beurtelings blom en vrot. Die vlammende wind suiker jou woorde weg. Ek roep jou. Ek wag onder die peperboom. Ek sal jou stem ken. Moet jou houvas nie verloor nie. Ek het al die sterre gesoek wat op hulle brandende voetpaadjies dralend deur rook van nagte vol onthou. Hemele kneel en wieg oor die dreensand van gras. Rou vleis hang soos verlange in keldergrotte wat skeef trek, soos die aarde draai. My kinders sal jou nie ken nie. Ek wou jou so graag tot ons plek van herkoms bind met woorde om weer te begin. Met 'n skildwag teen toeval, met 'n ompad, met 'n lang potloodstreep wat vervaag oor blou heuwels in my vergeelde tekenboek. Tyd rol en stuur soos 'n muntstukkie gegooi op die kim van die naderende dag. Jy het my altyd vooruitgeloop.